Ek het nie begin soek na ekstra inkomste omdat ek meer wou hê nie. Ek was net moeg vir bekommernis. Hallo, ek is Annelien vir die wat my nog nie ken nie. Ek is 'n vrou, 'n mamma en 'n ouma en vir 'n lang tyd het finansies swaar gevoel. Elke maand dieselfde storie. Rekeninge wat styg, kruideniersware wat duurder raak, petrol wat opgaan en die onverwagte uitgawes wat sommer uit die bloute verskyn. En al werk ek hard, my inkomste bly dieselfde. Ek wou nie 'n tweede werk hê nie. Ek wou nie my gesinstyd opoffer nie en ek wou net verligting hê. Asemruimte, 'n pad om op te hou stres elke keer as die debietorders deurkom. Toe besluit ek om 'n eenvoudige aanlyn inkomstestroom te probeer, iets wat ek van die huis af kan doen op my eie tyd sonder om my lewe prys te gee. Dink net as jy jou eerste verkoop gemaak het, die familie se lewe wat jy kan verander. En net die gedagte gee my hoop, nie oor die geld nie, maar oor die vryheid wat dit beteken. As jy ook moeg is vir finansiële druk, kommentaar blueprint hieronder en ek stuur vir jou die stappe wat ek gevolg het.